Ik heb foto's genomen van die visie wat ze gevangen. En toen zei ik van, my nou moet die visie terugzetten in die water. En ik heb weggekeken of die camera wil neerzetten, weet ik niet. Maar toen zei die visie na bij die water in die water neerzet. Ernst in die beweging, toen kom die krokodil skuins van voor mij uit na haar toe en hy gryp aan die hand. En hy ruk haar in die water in, want sy momentum en haar skuins staan het haar in die, na die water toe laat inval. En al wat sy vir my gesê het is, hy het my. En toe duik ek achter hom aan, gryp ek hom in die proces, wat al, toe gaan ons al drie saam in die water en onder die water. Toe kom ons op, toe voel ek nie, maar nou ek het hom om sy lyf. En ek kan voel ek het hom om sy, tot teen sy agterbene vastgeskuif, my arms om hom. En toe voel ek, heng, maar hierdie water is nie diep nie. Ek kan regop staan. Toe voel ek al, ek kan nie amper sê, kry jou nuwe krag en ek draai hom wal toe. En sy, in haar proces, het sy ook vir haarself gesê, laat sy moet draai, sy moet vorentoe gaan en wal toe gaan. Ons moet uitkom uit hierdie ding uit. Want ons het nie geweet hoe diep is die water vorentoe. En daar het ek omgedraai het, en wat sy gedraai het, ons heeltemal omgekeer, laat sy van die wal af was, sy, dan die krokodil en dan ek. Maar toe tel ek hom op, met die wat ek hom optel, gly hy deur en ek, en hy lê met sy voorarms, op my arms. En het ek hom hoog genoeg optel, dat sy bek hier is. En toe kon ek een vinger op sy oog kry, want hy was hier recht voor my, wat ek hom so opgetel het, soos 'n paal. Toe druk ek sy oog, en jy kon het nooit sien nie, maar net toe los hy haar hand, en sy val tot teen die wal, want haar sterke hand het klomp gras in die hande. En ek los hom, maar sy, en ek gee haar so een stoot met die hand, van achteraf, want ek sien hierdie hand is daarmee in. En toe sê sy vir my, jy moet uitkom, hy gaan jou ook buit in die water. En toe is die krokodil net weg, ek weet nie wat er kan doen nie, maar hy is net weg, hy het ook toe nou nie teruggekom nie. En toe is ons albei op die wal uit, ons lap om haar hande gedraai en die nodige en al ons goed gegryp en laat waai.